weer met julle deel die skriflesing Jesaja 64 vers 6. Ons het almal geword soos 'n onreine en ons geregtighede soos 'n besoedelde kleed. En ons het almal verdor soos blare en ons ongeregtighede het ons weggevoer soos die wind. Nou, ek dink hier as enige iemand hierso wat kan sê hulle was nog nooit vuil nie, of het nog nooit gestink nie. As jy aan 'n kar gewerk het, dan is jou hande vol olie en jy weet, jy vat die seep en jy was as kom nie skoon nie, dan kry jy daai spesiale seep. Ek weet of hy's wit of hy's pink, maar hy was alles skoon. En dan ook net 'n stinkreuk gehad het. Ek onthou ek het in die dorp geloop eendag in die winkel en ek het verby iemand geloop, maar hy het verbande om hom gehad en toe kry ek die verskriklike sweetreuk. Dit is verskriklik aglige reuk, maar hy het skoon gelyk, maar die reuk was daar. En ek weet as ek ook eie gekap het die dag, vir die kos, en my oë traan, en ek vat my hemp, en ek vee my oë skoon, en so deur die dag, dan kry jy so elke nou en dan kry jy so eie reukie, want die ei kleef jy aan jou klere vas. Ek het so 'n paar jaar terug, het ek gaan werk by my swaar op die plaas, en waar hy gewerk, waar hy geboer het, met braaikuikens. En my eerste dag, die dag, so 5000 van die oulikste klein geel donsies daarop. Hulle is te pragtig. Het julle al gesien? Is te pragtig. Nou as julle so groei, daar is 5000 van hulle, dit is te oulik. En elke dag gooi ons vir hulle gras, en wat ons gesny die dag van tevore, om hulle warm en gemaklik te hou. En so groei hulle dan nou, want ons gee hulle die groeimeel en so aan. Maar julle weet, so na so 'n week en 'n half, dan is daai klein oulike geel donsies nie meer so mooi. Want die groeimeel het hulle groei belemmer, en hulle sit uit en lyk of hulle nie vere het nie, hulle lyk lelik. Ek wys, toe ek die preek voorberei, wys ek 'n fotootjie vir Leonie van die klein kykentjie, en sy is te pragtig. En ek wys toe vir haar 'n foto van hoe dit lyk as hulle so paar so week en 'n half daarna, as hulle vere lyk of hulle verloor, maar eintlik groei hulle net uit dit uit. En ek wys dit vir haar woorde is disgusting. So, dit lyk nie so mooi na so 'n week nie. Maar dan, hierso na die 4de week, dan het ons hulle nou gaan verkoop. Jy kan hom nou natuurlik langer hou, 6 tot 8 weke, dan sit 'n pragtige spierwit hoender. Maar as jy hom verkoop jy op 4 weke, want anders dit kos bietjie baie om hom groot te maak tot op daai 8 weke stadium. Gaan ons daarvan naar Byl toe en ons gaan smous hulle daar met die 400 wat oor is. En na so ruk kom maar ou en hy stop hier langs ons en hy verkoop ook hoenders. Maar joh, ek het nog nooit sulke groot hoenders in my lewe gesien nie. Hulle is groter as kalkoene. En is net so groot, hulle lê net, hulle kan nie eens opstaan nie. Hy het verkoop op 18 weke. Dit is die verskriklikste groot hoenders gewees. Maar nou is die hoenders verkoop en die hok moes skoon gemaak. En wie dink julle moes die hok skoon maak? Net ek. Net ek alleen. En dit is erg genoeg net om na die hoenderhok toe te stap. Want dit is oop lig en die plaas lig, en net na die hoenderhok toe te stap, dan kry jy so klank van die hoenderhok af. Dit is 'n verskriklike reuk, skerp reuk, hy brand jou neus. Dan gaan jy nou daarin, en dan moet ek begin skoonmaak. Krywaar, na krywaar, skep op met 'n graaf, vat dit daar uit. En 'n snaakse ding gebeur, hier so na die 2de krywaar, dan ruik jy nie eintlik meer. Dan jy nou 'n bietjie gewoond geraak aan die reuk. Maar dis harde werk om hierdie hok skoon te maak. Jou arms raak moeg, en daar is baie hoendermis vir 4 weke. Omdat jy nou moet uitvat. Dan raak jou arms moeg en jy raak moeg, maar dan kry jy daarom so 'n bietjie 'n lunchbreak. Nou, vat jy jou toebroodjies, jou peanut butter en stoop toebroodjies, hier is sommer daar in die hoenderhok. En dan is jy nou weer krag vir die res van die hok, en jy sien uit daarna, en jy gaan aan, en jy begin die hoenderhok skoon maak. En dan laastens, dan vat jy die housepipe, en jy begin die bok skoon spuit, en jy gooi ontsmetmiddels, en 'n bietjie juicevloed daar binne,
en jy maak hom nou skoon. Nou is jy reg, nou is die lam stap huis toe. En soos wat jy nou stap, begin jou neus, jou gereek sintuig begin terugkeer na normaal. En so elke nou en dan ruik jy weer die stank van die hoenderhok. Maar as jy daai deur oopmaak, maar jy sukkel ook om die deur oop te maak, want jy is al moeg. Arms al lam, maak jy die deur oop. En die mense in die huis, sy gesigte, sy spiere en hulle gesigte trek saam, en hulle wys vir jou, hoor hierso, die stank van daai hoenderhok sit nog aan jou klere vas. Dit is tyd dat jy moet gaan bad, of stort. En ek dink is die lekkerste wat jy stort en bad wat jy nog ooit gehad het. Selfs toe ek siek was, en 'n klein seentjie, as die griep jou oorvat het, dan het my ma altyd gesê, kom tap vir jou warm bad. As jy nou moeg en jy voel nie lekker nie, voel nie as jou kop van die kussing af oplig nie, maar na daai bad, dan, al is jy moeg na die bad, jy voel tog 'n bietjie beter. Ek sien daar is 2 siekes hier. 'n Goeie bad, dan voel jy ook in 'n geval 'n bietjie beter. Ek lees nou die dag, as 'n vrou wat swanger is, wat nog nooit geboorte gegee het nie, en sy wil weet hoe voel dit om geboorte te gee, dan moet sy net 'n man vra wat voel vir hom as hy griep het. Dan weet hulle. Ons bevind onsself hierso in hierdie wêreld waar ons elke dag, wat ons soos vir ons 'n hoenderhok opgeslaan het in ons harte. En elke dag dan voer ons hierdie geel, klein, oulike donsies van sonde. En ons voer hulle elke dag. En ons voer hulle en hulle groei en ons gooi gras dat hulle gemaklik raak en warm is en ag, dit is te lekker, hè? Maar dan kom ons almal op 'n punt in ons lewens waar die Here met ons praat. En ons alkeen het 'n testimonie om te vertel van wanneer die Here met jou gesels het en wanneer hy met jou gepraat het, wanneer jy besef het wat ek doen is verkeerd. En jy bely jou sonde met opregte hart en die Here praat met jou en jy lees vers na vers en die verse wat na jou toe kom is Handelinge 3 vers 9 en 10. Kom daar tot inkeer en bekeer julle sodat julle sondes uitgewis kan word in tye van verkoeking van die aangesig van die Here mag kom. En natuurlik een van my gunsteling verse is Johannes 1 vers 9 wat sê, as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Een van my gunsteling verse. Maar dan maak baie van ons, die meeste van ons maak hierdie fout. Ons dink dit stop daar. Ons vergeet dat daai geel klein oulike donsie groei. En as jy hom aanhou voer, dan word hy 'n spierwit hoender met 'n naam. Hulle sê mos jy kan nie 'n dierslag met 'n naam hê nie. Dit is baie moeilik. So langer jy die hoendertjie in jou hok hou, hoe langer jy die sonde in jou hok hou, hoe moeiliker is dit om van hom ontslae te raak. Al voel jy regtig sleg oor wat jy doen en jy bely die sonde voor die Here, maar jy haal hom nie uit die hok uit nie. Jy haal hom uit jou hart uit nie. Jy hou vas aan hom. Dan groei hy in so 'n mate dat jy nie van hom ontslae kan raak nie en wil ontslae raak van hom nie, want dan het hy al begin om deel van jou lewe te raak. Maar hy moet uit, sodat hy plek kan maak, die hoenderhok moet skoon, sodat die Jesus daar kan woon. Ons lees in Efesiërs 3 vers 16 tot 19, dat hy aan julle mag gee na die rykdom van sy heerlikheid, om met krag versterk te word deur sy gees in die innerlike mens, sodat Christus deur die geloof in julle harte kan woon, julle wat in die liefde gewortel en gegrond is, en julle in staat kan wees om saam met al die heiliges ten volle te begryp wat die begeerte en lengte en diepte en hoogte is, en die liefde van Christus ken, wat die kennis oortref, sodat julle vervul kan word tot al die volheid van God. En die hok moet skoon. As die hoenders nou weg is, dan moet die hok nog skoon, want jy moet nou met die gevolge van wat die hoendertjies agterlaat, moet jy ook ontslae raak.
Daai sondes wat jy wegkry uit jou lewe, partykeer het hulle nagevolge. En jy gaan daarmee dit moet aanpak. Jy kan dit nie net daar los nie, dan bly die hok skoon, of ook vuil. Jy moet hom skoonmaak en dan vat jy graaf na graaf, krywa na krywa uit die hart uit. En jy moet dit skoonmaak, maar jy gaan moeg word, want dit is harde werk. Dit is nie maklike werk nie. En jy kort bietjie van 'n lunchbreak. Jy moet die toebroodjies eet. Die geestelike toebroodjies, Matteus 26 vers 41 sê, waak en bid, dat julle nie in versoeking kom nie. Die gees is gewillig, maar die vlees is swak. Dit is nie maklik nie. Om jou hart skoon te maak van al die gemors, wat die sonde in jou hart sit, is nie maklik nie. En die toebroodjie wat ek dink, elke dag moet geëet word, is Filippense 4 vers 13. Ek dink ons almal ken hom, ek is tot alles in staat, deur Christus, wat my die krag gee. As jy die hoenderhok in jou eie krag probeer skoonmaak, gaan jy bietjie sukkel. Dit gaan nie gebeur nie. Want dan gaan 'n klein oulike donsie wees wat jy net graag wil hou en wil voer, totdat hy ongelukkig daai mooi hoender is met 'n naam. Om die hoenderhok skoon te maak, het jy die krag van die Jesus nodig wat in jou werk, op 'n daaglikse basis. En as die hoender ook nou skoon is, en jy het hom ontsmet, en jy begin nou terugstap in die wêreld, dan so nou en dan, kom die klank van die hoenderhok nog voor. Die mense sien dit. Hulle sien, hy was 'n dwelmverslaafde, kyk waar sit hy nou, hy het sy lewe omgedraai, hy het sy lewe vir die Here gegee. Hy was 'n vroueverneker, hy het sy lewe vir die Here gegee, maar so nou en dan kom maar 'n klankie weer, om te wys wat in die hoenderhok was. Die oë dwaal, word kwaad, ongeduldig, en mense sien dit om jou raak. En dis wanneer die Liewe Jesus se genade instap. En ek wonder hoeveel keer het ek al hierdie woorde gesê, asseblief Liewe Jesus, vergewe my net nog een keer. Maar gelukkig is dit nie net een keer nie. Hy vergewe meervuldiglik. Maar ja, daai woorde het ek al so baie gesê, Liewe Here, asseblief nog net een keer. Jesaja 43 vers 25 sê, ek is dit wat jou oortredinge uitdaag om my ontkom, en aan jou sondes dink ek nie meer nie. Jesus vergewe enigiets. Die probleem is net, hoe kan hy jou vergewe as jy aanhoudend daai geeldonsie koester en groei? Raak jy dan iemand van hom ontslae probeer raak, maar nie uit jou eie krag uit nie. Jesaja 61 vers 10, ek is baie bly in die Here, my siel juig in my God, want hy het my bekleed met die klere van heil, my in die mantel van geregtigheid gewikkel, soos 'n bruidegom wat priesterlik die hoofversiersel ombind, en soos 'n bruid wat haar versier met haar juwele. Dit is interessant, na daai stank nog op jou klere is, moet jy wat doen, jy moet gaan bad, jy moet gaan stort, en as jy die seep dik smeer, daai spesiale seep wat die mechanic so gebruik, ek wonder nog steeds wat is dit, mens weet nie wat daar binne is nie, wat dit werk. Daai seep, om daai stank weg te kry, daai seep is Liewe Jesus wat jy kan skoon was, wat jy heeltemal ontslae kan raak van die goed wat jy oor die jare al geleer het, wat in die hoenderhok was. Dis net hy wat dit kan wegvat, wat dit kan skoonvee. Hebreërs 10 vers 22, laat ons tot God nader met 'n opregte hart, en met volle geloofsekerheid. Ons harte is immers gereinig van 'n skuldige gewete, en ons liggaam is gewas met skoon water. Die Jesus soek dit vir elkeen van ons. Hy wil ons aantrek met die kleed van geregtigheid. Dis interessant, om die hok skoon te maak is jou werk, nie in jou eie krag nie. Deur God se krag om jou te help, maar hy is die een wat jou aantrek met die kleed van geregtigheid. Ek het hierdie stukkie gekry van Ellen G. White, maar dit was in Engels.
toe ek hom nou gaan vertaal, nou koop ek dit om reg vertaal. Ek het probeer, so 'n bietjie Google gebruik met party van die woorde. Hy lees as volg: wanneer ons onsself oorgee aan Christus, word die hart verenig met sy hart. Ons wil word saamgesmeld met sy wil. Die verstand word een met sy verstand. Ons gedagtes kom in gevangenskap met hom. Ons lewe, sy lewe. Dit is wat dit beteken om aangetrek te word met die kleed van geregtigheid. Die vraag, as 'n paar vragies wat ek net vir julle wil vra, en vir elkeen van ons wil vra, wat ons vir onsself moet vra, is jou hoenderhok skoon? Het jy 'n oulike geeldomsie in jou lewe wat jy nog moet ontslaa raak van? Is die reuk van jou hoenderhok nog vas aan die klere? En die twee laaste vrae is, wil jy skoon gewas word? En wil jy Jesus moet jou aantrek met die kleed van geregtigheid? Nee, kan ek nie woord is. Have you been to Jesus for the cleansing power? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you fully trusting in His grace this hour? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed in the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb? Are your garments spotless? Are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you walking daily by the Savior's side? Are you washed in the blood of the Lamb? Do you rest each moment in the crucified? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed in the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb? Are your garments spotless? Are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? When the bridegroom cometh, will your robes be white? Are you washed in the blood of the Lamb? Will your soul be ready for the mansion's bride? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed in the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb? Are your garments spotless? Are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Lay aside the garments that are stained with sin, and be washed in the blood of the Lamb. There's a fountain flowing for the soul unclean. Oh, be washed in the blood of the Lamb. Are you washed in the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb? Are your garments spotless? Are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb?
soms soos wat Dawid geskryf het in Psalm 51 vers 9 tot 10, wanneer hy so berou gehad het oor wat hy gedoen het met Batseba, dat hy die Psalm gaan skryf het. Maar hierdie vers staan vir my uit, en jy kan sommer hoor hoe bitterlik jammer hy was oor wat hy gedoen het. En hy sê in Psalm 51 vers 9 tot 10, ontsondig my op, dat ek kan rein wees. Was my, dat ek witter kan wees as sneeu. Laat my vreugde en blydskap hoor, laat die gebeente juig, wat U verbrysel het. Mag ons daai woorde deel maak van ons lewe, dat ons kan vasstaan in hierdie tyd wat ons harte skoon maak, en ons harte probeer regkry, dat die Jesus daar kan woon. Ek weet nie van julle nie, ek was al by 'n huis gewees, waar ek ingestap het, dit was ongelooflik. Die mense wat daar gebly het, hulle was arm, maar ek is altyd gesê, maak nie saak hoe arm jy is nie, jy kan skoon wees. Ek weet nie of julle al dit gehoor het, maar jy kan skoon wees, al is jy arm. Ek het ingegaan in die huis, en daar was nie meubels in die huis nie, daar was 'n matras gewees, waar die mense op geslaap het, en 'n PlayStation 2, en dis omtrent dit. En daar was 3 mense wat op een matras geslaap het. So, maar in die sitkamer, was daar net blikke waar hulle gesit het, en daar was 'n kaggel. Maar die kaggel, daar het 4 gemaak in die kaggel, maar hulle het nie houtjies gekap en in die kaggel gesit nie, is net so groot stomp, wat toe op die vloer gelê het, en soos wat hy korter brandstof vir hom net dieper in, dat hy nou die vertrek kan warm maak. En ek wil nie eers sê hoe die badkamer gelyk nie. En hy was baie vuil gewees, en swart rand om die bad en alles, en toe vra die ou my, wil ek 'n glasie water hê, of koeldrank hê? En toe sê ek, nee dankie, ek is nie dors nie. Ja, ek weet nie hoe liewe Jesus wil woon in ons hartjies, as dit vuil is nie. En wil drink uit 'n glasie water, onbegin, as ons harte vuil is. Maar die Jesus is so lief vir ons. Kom ons kyk ons oor. Onse Vader in die hemel is, dankie weer eens vir hierdie tyd wat ons saam met U kan spandeer. 'n dag wat ons die week kan terugskuif en in U liefde kan wandel en rus kan vind. En die Here, jy sê, jy staan by die deur en jy klop. Die Here, laat ons die hart oopmaak, dat ons harte skoon maak, dat U daar kan bly. Dat ons reg kan wees, wanneer U kom op die wolke. Wat U saam met elkeen van ons sal wees, die dag wat voorlê. En ons in die liefde sal dra, vra in Jesus se groot en wonderlike naam.